Dan gaan jy sê, hier hoor hom ook nie kom nie. Ons staan hierso, en die wind kom en het begin reën, maar het klink soos klippe wat op die dak val, jy sien. Hulle vraag my, is dit haal? Ek sê, nee man, is dit haal nie. Want ek staan toe hierso in die deur, en kyk jy buiten, dit is groot druppels, weet. Maar dit is sinkplaat is waar hy raas. Volgende oomblik kom hy af, hy pas so die binnenkant van my vuis, so. Maar is nie, hy wit is nie, as hy deurskynend is. Jy weet, hy is soos glasstukke, en hy slaan, en die oukies hardklop om die mesides toe te gooi met kombers. Nou staan ek hier binnen, nou kyk ek hulle, nou lach ek, die sê, ja nie, en jy sal hy al kom, en hy begin hulle slaan, hulle draai die kombers toe maar om hulle. Ek sê, los die melk, en kom terug, en wat hulle inkom, staan ek so uit en kyk, en weg is die dak. Weg, die muur val so weg voor my, hy loop die grond. Toe ek net by die deur in hardklop, toe sal net, alles was net weg. Jy het net gesien, goeders vlieg oorals, en jy kon letterlik sien hoe die dak oor jou kop wegvlieg. En die mure val toe net om, en het was net helsig lawaai, en het was helemaal wit, jy sien omtrent niks, het is net wit met reen, en as hal, en klomp klippe, en goed wat oorals vlieg. Hy kom, hy skreef, waar is Marco? Sy boete. En sy boete is toe nou om die hoek, en hy kom toe uitgeloop, en toe is dit net bloed oorals, jy weet. Lelike snui so voor die kop hier in die oog in, so oor, ja. Marco het die trooper ingetrek in die workshop in en uitgeklim, en wat hy uitklim, toe val die muur die trooper plat. So hy is eindelijk baie gelukkig om nog, jy weet, nie erger seer te gekry het as wat hy gekry het. Ja, is 500 square meter dak wat hier die licht vlieg met I-beams en lip channels, die hele ding vlieg hier die licht weg. Hy tel hem op, gaan jy sê, is ongelooflik. Jou broer, wat weeg jy? 86, Mark is ek so 75, waarom? Hy is so 10 kilo's lichter, ja. Maar hy het hom opgetel definitief en hom rondgegooi in die plek, jy weet. En toe ons hom nou te sien hy kry, toe loop die bloed oorals op sy gezicht. En toe hoor ons die mannetjie is vastgekeer. So en hulle sien die ouse arm leen aan die ene kant van die meer. En die weet is een groot geskree en is een gehol, jy weet. Want hulle dink toe nou, hy het nou groot probleme. En ja, toe het ons maar koevoete ingesit en hom opgetel en hom uitgehaal. Wel, ek gaan van Marco los tot maandag toe, ne. Ja, sal van Marco maandag my maar weer inspan. Hy verstaan die werk, hy man kan TIG shield welding doen, hy weet, hy is een planmaker, hy is een werker. So ja, wel hy kan ook leen boek lees. Hy leen maar rond. So ja, ek denk ek gaan hom los tot maandag toe. Ek was een van die gelukkige oons wat nog in die army was, die skrikkie, dadelikie, skrik nou maar na die tyd. En toe sien ek hy loop, jy weet, kijk, is die ouwe loop en sien nog gekui. Toe kom hy om die bloed loop net uit sy kop uit. Ja, so ouwe. Op die stadium moet ouwe maar eerst alles met mekaar trek en recht kry en toe is het hospital, ons is seker eerst 20 minuten na die tyd hospital toe. Ja, en nou tel ons die stikke op, al die karre is plat, allemaal wat hier was, is plat. Ons het een ouwe vriend van ons wat ek werk voor doen, sy kombi waar daar achter staan, en het een merkie op hier. Ja, al ons karre het karre gekry, maar ons vriend sy kar neem merkie op hier. Alles het net oorgevlieg en weggevlieg. Gelukkig, nie, ja. Marco, my sien, dat ek ons vlam toe wat gebeur het, hy sê, obviously, jy weet, alles is te vannacht, jy weet nie wat gebeur nie. Hy sê toe nie, hy weet, hy was in die lucht van die oomlik, in die ronde geruk gewees. En toe het iets om maar voor die kop geslaan, en hy is toe nou aan. Dit is een car addiction, mos, jy weet. Ek drink glad, karre, maak my klaar. Ons het nou besluit, ons gaan vir een groot maak, my broer, sê ons om 5 grand geef verandering, maak ons nog weg. Maar hy is so klaar. Maar hy bakkie was baie mooi gewees, net een klats gekort, en so klats ingesit het. Ja, dat is ook een ding. En ja, toe kom die muur, toe kom val in plat. Al wat is printer nie, wou. Al printer al binnen, hy is helemaal plat. Twee, een van die mooie leersiet. Check die stoele. 7,5 grand 1. Ons hele office is plat. So, die groe ding is, ons net een workshop kan kry wat ek, maar ons sal kry vandag nog. Ons gaat vandag een workshop doen, bly maar positief, jy weet. Ek is nog altyd een positief ouwe gewees, ons nie. As die dinge zwaar gaan, dan vloer hier rond, dan gaat ons voor en toe.